Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek hou daarvan om in die natuur te kyk en te kyk wat rondom my gebeur en daar's altyd 'n getuie in iets wat rondom ons gebeur. En nou ry ek en kyk na die ouens se sypaadjies. Party ouens se sypaadjies is lowergroen. Nuwe spruite wat uitkom, gras, gras, gras groen en dan kry jy weer die volgende huis, dan is dit nog vaal en dit lyk of die gras dood is, daar gebeur niks nie. En nou as jy in diepte kyk, dan sien jy hierdie ouens met die groen gras is ouens wat bietjie kunsmis gegooi het, ouens wat bietjie water daarop gesit het en hom net gelos het vir 'n kort rukkie en nou skielik, nou raak dit groen en die gras groei. In die eie geestelike lewe, my vriend, is dit so belangrik om bietjie water van bo te kry, bietjie kunsmis van bo te kry, die soete Heilige Gees, laat die Heilige Gees u bemes, laat die Heilige Gees net oor jou kom en oor jou spoel, en ek kan jou verseker, jy sal lowergroen raak. Jy gaan nie 'n dorheid in jou lewe hê nie, jy gaan nie 'n droogheid in jou lewe hê nie, maar jy sal wonderlike groen spruite laat uitspruit in alle opsigte. Wat sê ek vir jou? Laat die Heilige Gees van Jesus toe om oor jou te kom en ek kan jou verseker, jy gaan vele vrug dra. Herlewingsgroete.